Staalburger, die nummelijke Staalburger, breinkind van Weile Vanus Rautenbach. Hoeveel jaar is hy en sy geliefde medekarakters nie reeds met ons op die radio nie? Van die 60er jare, later op die grootdoek, selfs op die verhoog by Aardklop en 3 jaar gelede by Marula Media, saam met die gedigte advokaat Gerry Nel. Die rol van Staalburger is vertolk deur Dan Retief, ook bekend as skrywer en regisseur, wat na 'n paar jaar die karakter so goed geken het, dat hy die skryf van hierdie radioverhaal om die beurt by Vanus oorgeneem het. Hierdie speurderheld se avonture word beskryf in knap dialoog en met 'n streep humor deur alles wat dit genotvol maak. Die eie soortige styl en vorm van hierdie aksieverhaal sonder spanning, wat nie realisties maar ook nie satiries is nie, en waar die handelinge en beskrywings doelbewus oordryf word as deel van die humor, laat baie kritici kopkrap oor die mark waarop dit gerig is. Die antwoord is dat enigeen dit kan geniet, die jeug en ook volwassenes. Dit is 'n humorreeks wat uitsluitlik daarop gerig is om vermaak te verskaf, wat dit dan ook baie suksesvol doen. Maar waar het dit alles begin? Kom ons vat jou terug na die 1960s op die trappe van die ou SAIK in Commissionersstraat in Johannesburg. Vanus Rautenbach vertel self. Ek het 'n liefde gehad vir 'n man met die naam van The Saint. En dit is geskryf deur Leslie Charteris. Sy regte Engelse gentleman. So het ek hom gesien. En toe het ek ook 'n ander boek gelees van Peter Cheney. En Peter Cheney het 'n soortgelyke karakter geskep. Maar hy was nie so 'n gentleman soos The Saint nie. Hy was 'n bietjie rower, toe ek 'n bietjie van die rofheid van die een en die fynheid van die ander een het ek ingesit. The Saint het met 'n pistool geskiet. Ek het nie idee gehad om dit te skryf nie. Ek was maar net beïndruk met die karakters. Toe op 'n dag toe ek by middagete en Anna Netling Pool was toe organiseerder van die jeugprogram. En ek sê, hallo Anna, sy sê, Fanny, jy moet by ons, moet jy help. Sy sê, wat van, hey Eyster, wat van Staal? En daar boor ons om. Sonder die meisies of doodies, 'n woordskepping deur Dan Retief, sou Staal se lewe koffieloos gewees het. Van doodies en koffie het Staal se flinke brein en staalvuiste slaankrag gegee. Maar wag, Vanus vertel verder. Die doodies, het was maar net vir 'n mooi een gesoek wat daarom kon praat ook. Sê ons die mooiste ding in die wêreld is 'n mooi meisie wat lelik sit. Moet ek saamkom Staal? Drink jy koffie, doodie? Is koffie dan nie ook boerekos nie? Dis my doodie daai. Die hoofkarakters is Staalburger, sy handlanger Willem, die doodie, Koos van der Merwe, Dada, oom Zak en die berugte twee boewe. Hulle is deur die jare is hulle geskep en dan was daar sekere ouens wat my, jy weet wat my geperkel het, wat snaaks was, wat soos Willem, jy weet, daar was 'n ou, ek wil nou nie sy naam noem nie, maar was 'n ou wat soos Willem gepraat het. En toe die vir Willie Stein het ek later ontdek, het ek gehoor, Willie praat maar so. Toe het ek vir Willie gesê, jy speel net jouself. En hy was die dom skirk, wat so sag gepraat. En Pieter Hoeflies natuurlik, jy kan enige rol vir Pieter Hoeflies gee. Koos van der Merwe, wat toe later Mike Skutte geword het. Ek het aan 'n paar politici gedink. Opnames is op maandag aande gedoen, wat die spelers geleentheid gegee het om deel te neem, omdat meeste ander beroepe deur die dag gehad het. Opnames is gedoen met foute en al, en later deur Roel van Jaarsveld geredigeer. Die atmosfeer in die ateljee was deurgaans baie gemaklik, en spelers het soms geskater van die lag as iets verkeerd gaan. Luister na hierdie stukkies wat behoue gebly het. Wil ek hê, jy moet my plek inneem. Anna, jy verduidelik altyd so mooi. Anna, die
Die weeklikse radio-uitsendings was meestal laat-aande op woensdaande, wat deel was van 'n jeugprogram met die naam van Atties, gebaseer op die naam Atelier. Daander Tief was die organiseerder van die jeugprogramme, Nick Swanepoel die regisseur, 'n jong Rian Kruiwagen die aanbieder en Roel van Jaarsveld het die onderhoude en musiek hanteer. Roel was ook die klankman vir Staalburger. Verskeie omroepers uit alle landstreke het onderhoude gevoer met jong atlete of skooliere wat hulle merk op verskeie gebiede gemaak het. Hierdie onderhoude is dan ook op Atties uitgesaai. Staalburger se gewildheid het so erg toegeneem dat die filmmaker Jamie Eys vir Daan Retief en Vanus Rutenbach genader het om 'n rolprent oor Staalburger te maak. Daan het weer eens die rol van Staal gespeel. In 2005 besluit Vanus en sy seun Gerrit om Staalburger, die klop van aardklop, op die aardklop kunstefees op Potchefstroom aan te bied. Meeste van die ou karakters was of nie beskikbaar nie, of ongelukkig reeds oorlede. In die produksie het Lochner de Kok en Johan van der Merwe die twee skurke gespeel. Jacques du Plessis was Staal en Willem. Vir 'n grap op 'n keer het hy al die karakters se stemme gedoen. Dis nou natuurlik almal behalwe Doody en Dada. Maar dit was ook nie 'n probleem nie. Daarvoor had hy vroulief Magda saamgevat. Roel van Jaarsveld het die vreemde voorreg gehad om al die byklanke met regte blikke en gepraktiseerde vuishoue op die verhoog te doen. In 2017 kry Staalburger verhoogde status deur saam met die bekende advokaat Gerry Nel in 26 episodes van Marula Media op te tree. Hierdie reeks het 1.5 miljoen luisteraars bereik. Die stem van die moderne Staal word deur André Retief, seun van Daan Retief, wat die oorspronklike Staal van 1961 tot 1974 vertolk het, asook die 1969 fliek. Ek speel Dara. Willem se verloofde, nou al baie lank, 47 jaar of iets. Doody, het jy hulle selnommers? Een meneer bedoel seker selfoonnommers. Een selnommer is iets anders, hulle sal dit eers later kry, eers heel wat later. Ek het 'n grapje gemaakt, meneer. Die opdracht. Dit vriend Burger doen ek met 'n dringende klank in my stem. Juist omdat ek die erns van ons huidige situasie besef, ons sal spoedeisend moet optree indien ons genoemde skurke in 'n persoonlike spore wil stuit. En dis... Die opdrag, kyk op, maak daai regisseur met jou hande. Marula waarts, voorwaarts, mars! Maar as jy nou aan die James Bond films dink, dis nou M. So Staalburger rapporteer so half aan Gerry Nel. En natuurlik, soos jy weet, is daar in elke episode 'n klomp boewe. En Gerry Nel vervolg die klomp boewe. Ek is die slim skurk. Of hy dink hy is die slim skurk. Hy is die ou wat altyd al die plannetjies beraam, maar nie een van sy plannetjies werk ooit uit nie. My rol is die dom boef. Wie weet om dit nou saam met Anton Dekker te speel, hy is natuurlik dom. En nou betree Staalburger die tweede dekade van die 21ste eeuw. Nuwe spelers is André Retief, seun van Weile Daan Retief, wat die rol van Staalburger oorneem. Anton Dekker as die slim boef, André Stols as Willem, Karen Retief as Dada, Andreas Jordaan as die dom boef, Daniel Retief as Doody en Maarten Jansen as die verteller en Roel van Jaarsveld as oom Zak. Die drie skrywers is André Retief, Maarten Jansen en Roel van Jaarsveld, wat ook as regisseur en medevervaardiger van Ludi Media optree. Ten spyte van ou geliefde vriende wat nie meer met ons is nie, gaan Staal voort met gesoute helpers, skrywers en bemarkers om seker te maak dat aksie en woordspelings springlewendig op die radio bly. Mag hierdie marathon-episodes oud en jong vermaak met die lewendige stem van Afrikaanse humor.